Is jy reg vir die woord van môre? Nou, professor Anton, jy kan met jou rooi boek, waar is Anton? Jy moet jou rooi boek wegsit vandag, hoor. Ons het al hierdie predikante op 'n predikerskongres gevat, so 3 weke gelede, en hulle het 'n klomp goed daar geleer. Teach Every Nation. Ons was bevoorreg om hulle seminare by te woon, en een van die vakke daar was public speaking, het om te kommunikeer in die publiek, en hulle het so julle lesing daaroor en so rooi boek wat jy kan oopmaak, dan kan jy nou die ouens skrid daar, so asseblief sit weg julle rooi boeke, julle ouens wat daar was. Het gaan nie help by my nie, jy buig nie bome sy langs die rivier staan nie, ne. So ek is wie ek is en ek preek soos ek preek en ek doen wat God vir my sê om te doen. Ek het in my lewe geleer, een oomblik in die teenwoordigheid van die Here is baie meer as geleerdheid van 'n mens. So ek soek eintlik maar net die Heilige Gees dat hy beweeg. Kom aan. Kan jy vir die Here hartlike hande klap gee? Prys die Here, man. Want waar die Gees is, daar is vryheid. En as jy vry is, kan ons God dien. Loof sy wonderlike naam. Nou ek gaan vanmôre nou nie 'n baie gesofistikeerde of 'n baie diep woord preek nie. Ek gaan vanmôre 'n eenvoudige boodskap vir jou bring met baie min beginsels, maar die grootste beginsel wat jy eintlik moet verstaan vanmôre in jou lewe. En as jy dit vanmôre kan vasgryp, dan kan jy iets daarmee maak en God kan iets in jou lewe doen. En dit is wat die Here vanmôre met ons wil deel. So blaai jou Bybel vir my na die boek van Psalms, toe Psalm 1. Die eerste vers en die tweede vers is al wat ek gaan lees vanmôre. Prys die Here. Psalm 1 vers 1 en 2. Ek weet jy's 'n groot Bybelseker hier agter my. Maar as jy jou Bybel het, maak hom maar oop. Pastor Dirk het nou die dag 'n baie waar ding gesê. Hy het ook so begin beweeg op die elektroniese Bybels. En daar's baie mense wat baie goed is daarmee. Ek het nou niks daarteen nie. So dit moet julle my mooi. Ek kry dit nie reg nie. Want ek weet as ek iets soek en ek kan nie presies onthou, want jy weet ek is ook nou al hierso amper 65, so ek kan nie lekker altyd onthou waar is alles nie. Dan weet ek in my Bybel op die regter bladsy, daar min of meer 3/4 van die Bybel reg bo iewerster, is daar 'n merk in my Bybel, dit staan daar. Nou ek weet nou nie as jy heeltyd so moet maak, want as ek dit doen, dan gaan ek verby en dan moet ek terug gaan, dan gaan ek weer verby en dan moet ek aan die ander kant toe gaan, dan gaan ek weer verby. So ek sukkel bietjie met daai oefening. So ek bly maar by die boek. Okay, so moenie jou boek verwaarloos nie, hoor. Vir die verlede was dit altyd 'n lekker tool vir die predikante, want as hulle nou daar kom en hulle sê vir die ouer, gee my jou Bybel aan, dan vat jy die stof en maak jy so en as jy dan moet jy weet, hierdie ou lees die Bybel nie. Dan kan jy dan iets om te preek daai aand as jy daai huisbesoek gedoen het, nou buite in die koekies en die tee. OK, so met ander woorde, lees maar jou Bybel. Vat hom. Ja, lees jy elektronies doen dit asseblief. Gebruik hom. Maar bring maar jou Bybel saam en merk jou Bybel as jy wil. As jy 'n elektroniese Bybel, want jy kan dit ook merk. Ek weet dit nie hoe nie. Prys die Here. Ek wil nie alles weet nie. Maar julle weet hoe. So merk hom maar sodat jy ook aantekeninge kan maak van dit wat God wil hê jy moet verstaan. En dat wat jy moet weet vanmôre. Psalm 1 vers 1 en 2. Kom ons lees dit saam. Ek net hier so ander oë kry. Wel gelukzalig is die man. Sê bietjie die man. Sê die mens. Sê die persoon. Wel gelukzalig is die mens wat nie wandel in die raad van die goddelose en nie staan op die weg van die sondaars en nie sit in die kring van die spotters nie. Maar sy behaas in die wet van die Here en hy oordink sy wet dag en nag. Maar sy behaas in die wet van die Here en hy oordink God se woord. Wanneer? Ek hoor nie. Dag en nag. Vir elke besoeker wat vanmôre is, welkom. My naam is Henry, soos jy daar buitekant uitkom, nou wag vir my en groet my. Ek wil jou graag leer ken. Mag die Here vir julle ryklik seën vanmôre almal wat getrou is. Ons bid dat die Here ook vanmôre met julle sal ontmoet. Ek wil vir jou vanmôre bedien rondom die titel wil jy geseënd wees. Is daar iemand vanmôre in hierdie kerk wat graag gelukkig wil wees? Kom ons sien.
Ek vra, as daar iemand vanmôre in hierdie kerk wat graag, u is daarom so 3 kwart, die ander kwart sê nee, ek het dit nodig hê. Is daar iemand vanmôre in hierdie kerk wat sê ek wil graag in die Here geseend wees? Ek wil sommer op my rug lê, voete ook opsteek. Dat ek maksimum kan kry van dit wat God wil doen. Is daar vanmôre iemand in hierdie kerk wat sê dat ek wil voorspoedig wees? Ja, nou sal almal op hulle rug gaan lê, want voorspoed is beslis die ding wat ons nodig het, almal in hierdie tyd, nê, want ons hoor mos nou baie voorspoed in die kerke. Nou daar's 'n plek vir dit. En jy moet dit verstaan, want ek weet nie of jy weet nie, die God wat ek dien is die besitter van alle dinge. Kom aan. Hy sê al die vee op die heuwels en op die berge, al die goud en die silwer, Anglo, jammer vir jou, behoort aan wie? Aan die Here. Hy het dit gemaak. En ek weet nie of jy dit besef nie, hy is jou pa. En ek kan ons sien, die kinders van my, wat myne is, is hulle sin. Kom aan, ek weet nie of altyd wat hulle sin is, myne is nie. Maar wat myne is, is hulle sin. En my pa is die koning van alle konings en die Here van alle Here. En hy sit in die hoogste hemele en hy regeer oor alles en ook op die aarde. So alles wat ek in die hemele sien, bid Jesus en hy sê, so moet jy bid, laat dit wat daar is op die aarde manifesteer. Is daar siekte in die hemel? Nee. Is daar armoede in die hemel? Nee. Is daar ongelukkigheid in die hemel? Nee. So wat moet ek en jy vandag hê? Ons moet wel gelukzalig wees in die Here. Ek moet wel gelukkig en salig wees. Dit is 'n perk, 'n voordeel, 'n voorreg van 'n koninkrykskind. Ek en jy behoort aan die beste, amper sê ek, ja, kom ons noem dit koninkryk. Daar is nie 'n ander koninkryk soos God se koninkryk nie. Hy het alles, hy het vrede, hy het geluk, hy het voorspoed, hy het antwoorde. Hy het 'n plan vir jou lewe. Welgeluksalig is die man. Welgeluksalig is die man wat, en ek wil hê jy moet gaan kyk die woordjie wat. Want daar's 'n voorwaarde. So ek wil hê jy moet verstaan vanmôre, wil jy geseënd wees? Dis my tema vir volgend. En almal van julle het nou gesê, ja. Nou moet jy vir die ou langs jou sê, ek het gesê ja, so ek moet luister. Ok, pastoor Anton, hy het my baie moeilikheid gegee op hy weekse kamp. Nou is dit my beurt. Jy moet nie net luister nie, my boeta. Maar jy moet ook. Nee, hy moet antwoord. Nee, ek hoor nie. Jy moet doen. Dit help nie, jy luister net nie. Jy het ons kinders groot gemaak. Dan sê jy, moenie dit doen nie. Hy het 2 ore. Hy hoor dit. Maar hy luister nie. Dan doen hy dit. En dan wat gebeur? Wek, wek. Ok. En dan loop die trane en dan sê kwaad vir papa en mama. Want hoekom? Jy het nie hoore nie. So die Here sê vanmôre vir my en vir jou, ons moet verstaan, ons moet snap. Welgeluksalig is die man wat? Kom sê dit agter my aan. Welgeluksalig is die man wat? Kolletjie. Met ander woorde, daar's rigting in hierdie vers. Daar's 'n antwoord wat jy moet snap, elke mens. Wat jy moet verstaan vanmôre van wat God wil hê jy moet ervaar, wat jy moet beleef, wat jy as mens moet snap en wat jy moet doen.
As jy dit net hoor en jy gaan dit nie doen nie, gaan dit nie werk nie. Maar as jy dit hoor en jy dit doen, God is 'n waarmaker van sy woord. My Bybel sê God kan nie lieg nie. Ek het een oggend 'n boodskap gepreek jare terug. Die een ding wat God nie kan doen nie. Toe is die kerk nogal vol hoor, want hulle het gedink vandag gaan die pastoor fire. Want God kan alles doen. En toe verras ek hulle, God kan alles doen, maar God kan nie lieg nie. Dis wat my Bybel sê. Gee hom 'n hande klap daarvoor. Wat hy sê is waar. OK. Wel gelukzalig is die man wat? Jy moet by wat stop. Die Engels sê, blessed is the man. Sowel gelukzalig in Engels is blessed. Wat beteken blessed? Die grondwoord is eenvoudig to be happy. Nie happy go lucky nie. Happy. OK. Want party mense is ons happy go lucky. Hulle gaan so lekker deur die lewe float en hulle kom ook nie altyd iewers nie, maar hulle net so gemaklikheid hoekom, want hulle laat net nie dat goed hulle aftrek. Ek het so een pel, tyd is nie sy baas nie, hy is tyd se baas. As hy vir jou sê, ek kom 10 uur, moet jy weet, hy gaan 'n uur laat wees. As hy vir jou sê, hy gaan jou kombuiskaste doen, moet jy weet, hy gaan dit op sy tyd doen. Hy doen dit goed, maar op sy tyd. As hy vir sy vrou sê, hoor, ons gaan kry 'n huisware koop na, sy het nou al geleer, en dan trek sy aan en sy wag maar tot hy kom en sy bak so lank 'n koek. So ek en jy moet vanaand, vandag verstaan, dat die woord van die Here sê, hy wil jy moet gelukkig wees, to be happy. Wel gelukzalig, to be blessed. Die diepste betekenis van die woord wel gelukzalig is to walk straight. So kan jy sien dat iets met happy, iets met blessedness, iets met ware geluk, handel oor reguit pad. Dis die eerste ding wat jy moet verstaan. So, to be straight, to walk straight. Nie soos party, nie soos die regering van ouds gemaak, nie die regering wat nou daar is nie, die vorige regering. Nie soos hulle gemaak het nie. Want ons gaan bid vir hierdie regering wat nou daar is. Ons gaan hierdie week wat kom begin, dat die Here, ons gaan agter hulle inklim, dat God hierdie ongeregtigheid uitkleer, dat God hierdie deure toemaak van goddeloosheid waar die duiwel kan inkom. Want ons het die Here het my gewaarsku, het vir my gesê, julle moet dit doen. So luister mooi kind van die Here, to be happy is to walk straight. To advance, met ander woorde om vorentoe te gaan. Iets van vorentoe gaan in die lewe bring happiness. Dis hoekom mense wat agter geraak het in die samelewing verloor hulle blydskap. Want hulle sien nie vordering in hulle lewe nie. Hulle verstaan nie waar hulle is, hoekom hulle daar bly nie en vir jare is hulle daar maar hulle kom nie uit daardie gat uit nie. Happiness to advance, om vorentoe te gaan. Dit beteken ook to make progress, om letterlik vooruit te gaan in jou lewe. So as ek en jy vanmôre geluk wil ervaar, moet ek reguit loop, sê hierdie skrif vir my. Ek moet vanmôre advance, ek moet vorentoe gaan, ek moet vorentoe beer en ek moet vooruitgang in my lewe sien. Dis net die betekenis van die woord wel gelukzalig. Is julle nog by? Hiermee kom die psalmdigter en hy maak eintlik 'n verklaring en hy sê dat ware geluk verseker in hierdie lewe vir elke mens beskore is. So met ander woorde, daar is nie net party mense wat gelukkig is om gelukkig te kan wees nie. Daar is nie net party mense wat gelukkig is om voorspoedig te kan wees nie. Ja, daar is 'n mate van finansiële voorspoed. En ek praat van in die koninkryk, ek praat nie van 'n ongeregtigheid nie, soos die talente aan jou uitgedeel is. Met ander woorde, almal het nie die vermoë om 'n CEO van 'n maatskappy te wees nie.
maar binne jou raamwerk en jou vermoë en dit wat jy nodig het, kan jy vandag gelukkig wees en sê, hierdie skrif kan jy voorspoedig wees. Dit is vir jou beskore. Elkeen van ons het vanmôre die geleentheid om te verstaan dat dit is God se plan vir my lewe om welgelukkig en salig te wees. Daardie skrif sê eintlik in Afrikaans 3 keer geluk. Want dis wat dit beteken. In die oortreffende trap geluk ervaar. So geluk is vir elkeen wat dit wil hê, beskore. En julle het nou almal julle hande opgesteek en sê ek soek dit. Ek wil dit hê. Ek wil dit graag beleef. Dit bring my by 'n vraag vanmôre. Hoekom is daar in hierdie lewe so baie mense wat ongelukkig, en ek wil die Afrikaanse ou woord daarin sit, miserabel is? Wie van julle ken mense wat ongelukkig is en miserabel lyk? Kom aan. Nou, moet nou nie skaam wees nie. Wie van julle ken, nou kom ek maak dit maklik. Wie van julle ry in die straat en dan sien 'n mens mense wat ongelukkig lyk? Jy loop in die straat en miserabel is. Nou julle, ek het 2 pitbullhonde. En ons het nou al gesien, die oomblik as ons tasse begin pak en ons gaan iewers heen. Laas naweek was ek nou saam met my neef plaas toe. En die oomblik toe daai pitbulle sien, hoor jy, ons haal sakke uit en ons begin die sakke pak, veral die teefie, dan kry sy so miserabele uitdrukking op haar gesig en sy gaan lê net daar op een plek, want waar gaan julle nou heen en ek moet hier bly? En as ons dit sien, ons almal, ons hele gesin lag daaroor. As jy net daar kyk, dan sien jy, hoor jy, sy is nou ongelukkig en sy voel nou 'n bietjie miserabel. Jy hoef nie ver te kyk om mense te kry wat ongelukkig is nie. Ons hoef nie ver te soek om mense te vind wat nie geluk ervaar in hulle lewe nie. Ek wil dit sommer in plain Afrikaans vir jou stel. Hierdie mense beleef die sterkant van die lewe. Deuteronomium 28 kom God en hy sê vir Moses, dit is die boodskap wat jy vir die volk moet gee. Daar is 2 kante aan 'n muntstuk. Daar's 'n kopkant en ek het julle gekies om die kop te wees en nie die stert nie. Maar daar is 'n stertkant in die lewe. En dis die kant wat alles raakstamp soos hy gaan. OK. Hy het ook nie rigting nie. So baie mense ervaar die stertkant. En ek en jy kom ook in tye in ons lewe wat die lewe nou sy stertkant wys. Ek sien hierdie agterkant. Ek sien hierdie depressie. Ek sien hierdie verdrukking waardeur ek gaan. Ek sien hierdie benoudheid waarin ek is. Dis die sterkkant van die lewe, maar moenie daaroor val nie. Want ek weet nie of jy weet nie, almal van ons gaan deur moeilike tye. Almal van ons beleef somtyds mislukking en hartseer, maar ek kan nie toelaat dat daardie ervaring wat my emosies ervaar, wat my menswees ervaar in my lewe, dat dit my aftrek nie. Hoekom nie? Want my pa is die koning. Ek kan na hom toe gaan, ek kan hom betrokke maak, ek kan hom vra. Ek sien ons my seuns, hulle is almal onafhanklik. My oudste seun is 'n predikant hier by Empower en hulle bedien, hulle was nou in Oos-London vir 2 weke in 'n kongres of 'n konferensie waar die Here magtiglik gewerk het. Een van die dienste wat hulle begin het in die oggend 10:00 het 12 ure aangehou non-stop sonder dat iemand daai plek verlaat. 12 ure aan mekaar. Het hulle binne in daai auditorium gebly, daai hele lot wat daar was. Soos die gees van die Here gewerk het. Maar wanneer hulle iets sê wat hulle nie weet nie, dan sê my pa, help my, wat sê jy van dit? Dan maak ek of ek slim is, dan sê ek, gee my antwoord wat ek dink. Want ek het dan nou 'n bietjie jare agter die blad, so ek het dan al ondervinding van die lewe. Wel geluksalig is die mens wat
Hoor mooi kind van die Here. Hoekom is daar so baie mense wat die sterk kant van die lewe ervaar? Sien hier die diep merke van hierdie emosionele pyniging waardeur hulle gaan, die verwonding van verhoudinge in hulle lewe. Ons sien hier die diep merke wat op hulle lewe lê, wat die swaarheid van hierdie lewe op hulle gelos het. En almal van ons het snymerke van die lewe. Maar ek wil vanmôre vir jou sê, ek het hier op my arme litteken waar 'n skêr toe ek 'n seentjie was, het ek van die stoel afgeval met 'n stert, met 'n skêr in my hand en die skêr het reg deur my arm hier gesteek en my twee slagare net gemis. Daai merk sit hier. Ek kan hom vryf, ek moet hom doen net soos ek wil. Daar's geen pyn nie. Maar ek weet, ek het geval met 'n skêr in my arm. Hoe lyk jou wond vanmôre? Hoe lyk jou verwonding? Jy kom deur 70/7. Ek wil vir jou sê, daardie lering het 'n kragtige effek. Baie van hierdie verwonding waarin ons vassit, hierdie sere wat nie gesond wil word nie, is as gevolg van onvergifnis. Pastoor, maar jy het nie deurgegaan waardeur ek gegaan het nie. Ek wil vanmôre vir jou sê, jy het nie deurgegaan waardeur ek gegaan het vir 'n 18 jaar tydperk in my lewe nie. Dit was hel. Dit was hel. Maar ek kon aan die ander kant uitkom. Daar was wonde van verwerping. Daar was wonde van seerkry. Maar ek kon aan die ander kant uitkom. Hoekom? Want ek het Jesus langs die pad ontmoet. En hy is my vriend. En hy is my verlosser. En hy is die een wat my seën. En hy is die een by wie my geluk vandag lê. Nie by 'n mens nie. God is die een. Ons almal probeer die seer van die lewe verberg. Ons leef met maskers en gee dikwels voor ons is maar okay, maar hier diep in ons harte ervaar ons vrees en onsekerheid en die gevoel van mislukking en verwerping wat ons daagliks aftrek. Pastoor, maar jy weet nie my pa, jy het hom nie geken nie. Jy het nie my ma geken nie. Ooh, hulle het my verwerp. God het jou nie verwerp nie. Hy sal jou nie begewe en hy sal jou nie verlaat nie. Pastoor, jy ken nie my man nie. Hy's 'n terror. Hy het my rondgeruk. Hy het my geslaan. Hy het alles gedoen wat nie betaamlik was nie. Hy het my verwerp. Pastoor, jy ken nie my vrou nie. Sy kyk vir elke tweede ander fris man. En ek is hierdie ou maar en tingerige ouetjie. Ek voel sommer net hierdie verwerping en wanneer ons daar is, dan is ek eintlik niks, want sy roel oor my. God het jou nie verwerp nie. Want hy sal jou nie begewe en hy sal jou nie verlaat nie. Die vraag is, hoe naby is jy aan God? Hoe naby is ek en jy aan hierdie Here? Wel gelukzalig, 3 keer geluk is die mens, 3 keer gelukkig is die mens wat? Luister mooi kind van die Here, kinders is verward. Hulle ontwikkel snaakse gedragspatrone. Jong mense ontvlug in dwelms, buite-egtelike seksuele verhoudinge. Hulle gebruik eksterne middele, substansie om hulle van dag tot dag deur te vat. Hulle val onder die groepsdruk en die plesiere van hierdie lewe. Duisende vroue in hierdie wêreld huil hulle daarom onder die warboel van hulle huwelike en hulle ouer-kind verhoudinge. En dan ontvlug hulle hierdie situasie in hulle werksomstandighede en vergeet hulle eintlik om vrou te wees.
tog aan die einde van elke dag, wanneer alles om jou stil word, dan tref hierdie gevoel van die diep gewortelde ongelukkigheid. En dit voel vir my en vir jou of ware geluk nie vir my beskore is nie. Jy kan alles in hierdie wêreld wen. Dit gee nie ware geluk nie. Hoor jy wat ek sê? Ek staan by 'n jong man wat op 'n trappie sit. Ek sê vir hom, seun, wat is jou grootste behoefte in jou lewe? Hy sê, oom, 'n blyplek. Ek sê, ek hoor jou. Ek vra hom, wat is sy naam? Ek noem hom op sy naam. Ek sê, ek vra hom dieselfde vraag die tweede keer. Wat is jou grootste behoefte? Hy sê, vir my kos. Ek sê, seun, wat is jou grootste behoefte? Hy sê, nee, om ek weet, jy seker werk. Ek sê, jy het nou vir my binne 2 minute 3 antwoorde gegee. Jou grootste behoefte is nie 'n blyplek, is nie kos, is nie klere, is nie werk nie. Jou grootste behoefte is God. Jy kort 'n verlosser. Jy moet by Jesus uitkom. Want wanneer jy by Jesus uitkom, dan kry jy rigting en jou lewe begin verander. En jy gaan na 'n hoër hoogte, you advance, jy begin regheid paaie loop. En jy begin vooruitgang. Ja, die proses is nie oornag nie. Hier sit mense vanmôre in hierdie kerk wat onder begin het. Maak nie saak wat se ouderdom nie. Maar wat iewers die besluit geneem het, ek gaan God my alles maak. Hulle is besig om te advance. Hulle paai is besig om reguit te raak. En 'n mens begin sien die vooruitgang in hulle lewe. Die manne jaag na sukses en voorspoed en gee alles om erken te word. Maar wanneer hulle stil word aan die einde van 'n dag, dan is hulle leeg. In Matteus 9:36 kyk Jesus, die Bybel sê, na die skare rondom hom. En hier is 'n diep empatie wat in sy hart opkom toe hy hierdie mense voor hom sien staan. En dan sê hy vir hulle dat hy hulle pyn ervaar. Hy sê, en ek het innig jammer vir hulle gevoel, omdat hulle soos skape sonder herder is. Hy kyk na die gros. Hy kyk na die individu binne in die gros. Want hy ken jou by jou naam. Jy is sy maaksel. Om die eerlike waarheid te sê, jy is syne. Hy ken jou. Jy dink, jy's alleen. Jy ervaar die alleenheid. Hierdie lewe is nie sonder ongelukkigheid nie. Maar hoor wat sê Jesus in Matteus 5 vers 1a en 3. En toe hy die skare sien, hy kyk hy weer na die skare op 'n ander geleentheid. Sê hy vir hulle, salig is die wat. Kan
Kan jy sien, dis presies dieselfde woorde, die Nuwe Testament in Christus Jesus, sy eerste boodskap van die koninkryk van God, begin met presies dieselfde boodskap van geluk as wat die boek van Psalms in die eerste hoofstuk mee begin. Salig. Hy kyk na hulle en hy sê salig, welgeluk, salig, gelukkig is die wat. Net soos die psalmdigter dit in sy lewe uitgevind het, kom Jesus en hy lê hier die fondasie op, hier die ou stuk fondasie, en hy begin die stene van die koninkryk op daardie fondasie lê, dat die wat, daar is die mense wat die wat is, wat gelukkig sal wees. Ware geluk is vir elke mens beskore. Sê vir die ou langs jou, dit is of voor jou, maar as jy nou nie ou labio het nie, draai maar om en sê vir hom, dis vir jou beskore. Dis vir jou. Nou wil ek jou weer vra, wie wil dit hê? Kom aan, nou nie so lekker slaap jy waar jy sit nie, wie wil dit hê? Ek moet ook nou maak soos broersmak in die afloop en iemand hier op die kop kom vat, ne? Ek sal dit nie doen nie, moenie bekommerd wees nie, is my te moeilik om jou op te klim terug. Sê ek al hoekom ek dit nie gaan doen nie. Salig is die wat. Salig is die wat. Welgeluk salig is die mens wat. Matteus 5, salig is die wat. Ware geluk kan bekom en kan ervaar word in jou lewe. Jy kan dit kry. Het jy gehoor wat ek sê? Jy kan dit kry. Dit is vir jou. Die woord salig, gelukkig, se diepste betekenis verskil in die algemene kortstondige geluk wat ons dikwels ervaar met die woord geluk. Kom, ek gee jou 'n voorbeeld. Die man voel gelukkig omdat hy uiteindelik R2000 gewen het met sy lottokaartjies wat hy vir R20 gekoop het, maar hy het al klaar R3500 spandeer. Kom aan. Ek moet nie die laaste gedeelte bysien, want hulle wil dit nie hoor nie. Hy dans rond oor die 2000, want ek het R20 ingesit, maar eintlik het hy al 3,5 ingesit. Dan sien ek hulle daar by die geel masjien staan, dan is hulle grys en geplooi en hare die mekaar en ek wil vat in die R20 en belê dit in die koninkryk waar daar nie mot is wat kan vreet nie en die roes is wat kan verniel nie. Hoe doen jy dit? Deur jou tiende te begin gee op elke rand wat jy inkry en te begin saai in God se koninkryk, want net wat die mens saai, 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 dit sal hy ook my. Jy kan nie koring kry as jy nie 'n mielie plant nie. Nou het julle my nie heeltemal, nou het ek julle die mekaar. Julle stem nogal saam. Jy kan nie, dit is so. As jy mielies wil hê, moet jy 'n mielieput plant. En een mielieput gee vir jou, ag, ek het al vir eerder jaar in Johannes hulle gevra hoeveel putte is daar op 'n kop. Ek het dit self geweet ook in landbou was, ek nou 'n bietjie vergeet. Mense, welgeluk salig is die man wat, ons gaan nou by die antwoord uitkom, dis eenvoudig. Een tweede voorbeeld is, ma en pa voel so gelukkig, want hulle kinders het vir 'n slag weer aan hulle gedink en hulle kom by hulle kuier. Sal baie kinders is en sê, ma en pa en haar, ek hoor die gaan maar jeder. Die bedelaar glimlag, hy ervaar geluk toe hy die R100 noot in sy hand ontvang wat hy hom gegee het. Die kind voel gelukkig wanneer almal op sy verjaarsdag vir hom geskenke gee. Hierdie geluk waarvan die Bybel in Psalm 1 vers 1 en Jesus in Matteus 5 praat, is nie hierdie geluk
wat kortstondig is nie. Maar is 'n diep gesetelde innerlike geluk wat jy nie met woorde kan beskryf nie. Maar jy weet dat jy weet. Ek sien kans vir môre. Dis 'n geluk vanuit 'n ander dimensie. Dis 'n innerlike gevoel van welbehae ongeag, hoor my mooi. Dis 'n innerlike gevoel van welbehae ongeag van waar ek myself in hierdie lewe nou bevind. Hoor jy wat ek sê? So hierdie geluk is in my. Ongeag waarvan die omstandighede in my lewe getuig. Vir een eenvoudige rede. Ek ken die bron. Die bron van volkome genesing. Die bron van innerlike genesing. Die bron van aanvaarding. Die bron van voorsiening. Sy naam is Jesus. So dit maak nie saak wat hier op die oppervlakte gebeur nie. Onder daardie water staan hier die ysberg vas. Jy sien net die tip. Ek wil jy moet mooi verstaan vanmôre, jou anker is God. En jy moet vas staan tot in ewigheid. Hoor, dat sê Paulus in Filippense 1 vers 3, hy sê, ek dank my God elke maal, as ek aan julle dink, vers 4 sê, en ek bid altyd in al my gebede vir julle almal met, sê jy op, Filippense 1 vers 3, ook is daar achter, hoor mooi, ek dank my God elke maal as ek aan julle dink, en ek bid altyd in al my gebede vir julle almal hoe? Met blydskap. So Paulus, jy moet mooi verstaan, bid vir almal om hom, en wat is in sy gees? Blydskap. Nou dis interessant om te gaan kyk, want ek en jy besef nie die feit, dat toe Paulus hierdie brief geskryf het, terwyl hy vir hierdie mense bid, sit hy in die tronk in Rome. So hy is 'n gevangene, hy is in boeie, sy heen, sy kom en gaan is beperk, die type kos wat hy kry, is chaos, hy is tussen die klomp misdadigers, maar hy sê, ek het blydskap. So kan jy sien, hy laat hom nie beïnvloed deur sy onmiddellike omstandighede nie. Paulus se hele bedieningslewe was gekenmerk deur erge vervolging en deur erge stryd. 2 Korintiërs 11:25 sê, 3 maal is ek met stokke geslaan, ek is gestenig, 3 keer het die skepe gesink waarop ek was, nag en dag was ek op die diepste van die see op 'n plank gedrywe, rowers en riviere het my gekonfronteer, sy volk en die heidene het hom verlaat en wou hom doodmaak. Constant. Dan kom hy in Filippense 4 vers 1 en hy sê, my blydskap, en dis die rede hoekom hy altyd bly was, my blydskap en kroon, hoor nou mooi, my blydskap en my kroon, die twee loop hand aan hand, kind van die Here, nou is jy 'n koningskind, toe jy Jesus aangeneem het, my blydskap en my kroon, staan hoe? Staan vas, by die werk vir wie ek werk, by my vrou vir wie ek lief is, by my man wat ek so baie voor moet werk, my blydskap en kroon is vas, hoe? In God. So waar moet jou blydskap wees? In die, is daar een ou wat hier agter wakker was, ek vra wie, waar moet my blydskap gesetel wees? In die Here. Nie in jou verhoudinge nie. Nie in jou kwalifikasie nie. Nie in jou besigheid nie. Nie in jou werk nie. Vrou liefie, ek is jammer, nie in jou nie. Man liefie, ek is net so jammer vir jou, ook nie in jou nie. Jou blydskap moet in God wees. Dis jou setel.
Paulus ervaar blydskap ten spyte van sy persoonlike omstandighede, omdat sy kroon en sy beloning, sy koningskap vas staan in die Here. Hy fokus nie op alles wat nou met hom gebeur nie. Sy fokus is op Jesus wat hom eendag sal kroon en beloon vir al die slegte waardeur hy nou op hierdie aarde gegaan het ter wille van sy koninkryk. Paulus het die sleutel van Psalm 1 vers 1 verstaan en van Matteus 3 vers 5 vers 3 wat sê ware geluk is vir almal beskore. Welgeluk, salig, voorspoedig, blydskap. Volgeluk is die man wat. Wie is die waarna Jesus en die psalmdigter verwys? Wie is die wat? Hoe lyk hier die mens wat geluk kan ervaar? Kom ek lees dit vir jou. Welgeluk salig, Psalm 1 vers 1, is die man wat nie. Ek kan nie by die nie verbygaan, ek kan nie die res van die vers vir jou lees nie. Want jy moet eers die nie verstaan. Pastoor, wat wil jy nou hê, moet ek nou verstaan van nie? Die woord nie. Wel gelukzalig is die man wat nie. Julle ken nou die man. Wat nie. Sê bietjie wat nie. Dis 'n keuse. As ek vir die seentjie sê, jy moet nie. Jou glas so vol melk gooi nie. En hy haal die bottel uit die yskas uit. En hy gooi sy glas. Maar hy is nou baie dors. Tot bo toe vol. Nou vat hy hom en mors hy. Het hy 'n keuse gehad of nie? Wat nie? So jy moet vanmôre verstaan dat ware geluk, voorspoed, seën is 'n keuse. Jy moet kies. Nie jou vrou nie, nie jou man nie. Hey, ook nie die pastoor nie. Dis lekker. My vrou sê altyd, ek kan nie altyd verstaan hoe werk mense nie. Want mense het al vir my gebel en sê hulle, hoorie so, ek wil net bietjie vir jou vra man, ek wil nou 'n kar koop, wat 'n kar moet ek koop? Sê ek nie, ek weet regtig, jy koop jy wat vir die mooiste is. Jy moet net nie omkoop nie, want jy gaan nie kan bekostig nie. Gaan kyk wat jy kan bekostig, gaan lees op wat jy in is. So, Lierse keuse Toyota, want hy gaan vir ewig hou, sê hy. Mense geluk is 'n keuse. Jy kies. Welgeluksalig is die mens wat nie wandel in die raad van die goddelose en nie staan op die weg van die sondaars en nie sit in die kring van die spotter nie. Die eerste beginsels wat ek vanmôre moet verstaan is rondom geluk is ek is die persoon alleen wat kan kies oor my eie lewe, niemand anders nie. Welgeluksalig is die man wat nie, dis 'n keuse, kind van die Here, die mens wat besluit, wat hierdie keuse maak om nie te wandel en nie te gaan staan en nie te sit by die goddelose nie, sal volkome geluk ervaar. Ja, breek maar my stoel, pastoor Anton. Jy het te veel geëet by daai kamp, het ek gesien, hoor. Welgeluksalig, kyk maar vir my, hy gaat om na die tyd reg maak, moenie worry nie. Hoor mooi, welgeluksalig is die mens wat nie wandel, wat nie staan en wat nie sit by die goddelose van hierdie wêreld nie. Gaan kyk na die drie posisies. Wandel, staan en sit. Kan jy sien, daar's 'n intensiteitstoename. Kan jy dit sien? Jy wandel eers, dan gaan staan jy stil, en dan gaan sit jy. Is jy by? So met ander woorde, wat sê hier die skrif vir ons? Moenie enigsins 'n plek
vir die duiwel gee wanneer die versoeking kom nie. Want almal sal versoek word. Die versoekinge is onvermydelik. Maar moenie gaan wandel. Hierdie persoon, hoe werk dit? Kom ek gee jou 'n voorbeeld vir die manne. Jy maak jou internet oop of jy maak jou foon, dit werk vir ons almal. Jy maak jou foon se internet oop en skielik is daar advertensies op die onderkant wat jy nie weet waar dit vandaan kom, hoe dit daar kom nie en baie van daai goed is obskure goed kind van die Here. So met ander woorde, jy maak het oop, jy moet het oopmaak en bly by dit wat jy wil doen, moet nie wandel met hierdie ding en begin skruil boontoe om te sien wat staan hier alles nie, sê die Here vir ons. Nou sien jy iets daar, wat jou gees aangryp en jou gees kontamineer en gaan kontamineer, maar het werk op die vleeslike dimensie. En nou begin jy aandag daaraan gee, jy gaan staan stil by dit kind van die Here, en die oomblik as jy gaan stilstaan by dit en jy maak hierdie goed oop, dan begin daar die, wat hulle dit ook al noem, van die rekenaarwese, logaritmes of wat hulle dit ook al noem, dan begin hierdie goed algoritmes, dan begin hierdie goed opkom, aanhoudend op jou foon, aanhoudend op jou rekenaar, want jy het gaan stilstaan daarby, en voor jy jou kan kry, kind van die Here, het jy gaan sit in hierdie gemors, en kan jy nie uitkom nie. Is julle by? Verstaan jy nou wat staan nie? Die persoon wat kies om die wêreldse dinge een kant toe te skuwe, soos God jou red, moenie vashou aan die goed wat jou aftrek nie. Jy moet dit laat vaar. Jy moet dit los. Los die pornografie, los die gerookery, los die dagga, los hierdie goed kind van die Here. Wat jou aftrek? Want jy sit daar en jy gaan nie geluk ervaar terwyl jy daar is nie. Jy moet dit los. Jy moet dit laat vaar. Jy moet oor dit kom. Ek moet my haas. My tyd haal my in vir môre. Besluit om nie met mense 'n pad te loop wat God nie behaag nie. Besluit om nie tyd met mense te spandeer en jou gedagtes te gee aan hulle verrotte gedagtes nie. Besluit om nie deel te neem aan mense se dinge wat jy wil aftrek nie. Welgeluksalig is die man wat nie. Welgeluksalig is die man wat. Vers 2. Hy gee nie net wat nie. Maar hy gee die ander kant van die muntstuk. Welgeluksalig is die man wat. Wat sê hy? Hy is nie daar nie. Kom ons kyk. Vers 2. Ja, gelukzalig is die man wie sy beha in die wet van die Here stel en wat God se woord. Wat sê hy? Wel gelukzalig, vers 2. Wel gelukzalig is die man laat sy acht op my lesing, vir julle daar achter. Sy baas in die wet van die Here, en wat God se woord, dag en nag, oordink. So wat moet jou gedagtes vul? Nie jou WhatsApps, en jou e-posse, en die gedagtes van ander mense nie. Ons gedagtes moet gevul word met God se woord. Want God se woord is God se wil vir jou lewe. God se woord het 'n antwoord vir jou finansies. God se woord het 'n antwoord vir jou krankhede. God se woord het 'n antwoord vir jou huwelik. God se woord het 'n antwoord vir jou kinderopvoeding. God se woord het 'n antwoord vir jou in alle fasette van hierdie samelewing. Oom Angus Bagham sê altyd, dit is God se landboumanual. Hy boer met die Bybel. Nou, jy kan dit gaan kyk. Kind van die Here, wie van julle wil ware geluk ervaar?
moenie gaan staan by die dinge van hierdie lewe nie. Maar begin fokus op wat is God se plan, sy wil vir jou lewe. En waar kry jy dit? Vers 2. Wat in sy woord begin leef. Dag en nag. Dag en nag. Want dan word die geluk waarna jy soek diep in jou hart gevorm. Ek wil afsluit vanmôre op 'n ander manier. Is daar iemand in hierdie kerk wie se gisters baie sleg was, maar wat vandag kan opstaan en getuig en sê, vandat ek die Here aangeneem het, het my lewe drasties verander en ervaar ek baie meer geluk as in daardie tyd. Is daar so iemand? Staan daai mense, staan vir my op julle voet as jy dit beleef. Ek wou eintlik gehad het 3 of 4 mense moet net vir my in 2 sinne kom sê waar ek was, sonder om iemand se naam te noem wat jou beïnvloed het of gehelp het om te kom waar jy nou is. Maar ek wil vir jou vra vandag. Ek het eintlik gedink dalk sal daar 3 of 4 mense net in 2 sinne, want ons van die tyd is om, net sê waar ek was en waar my lewe nou is. Is daar 4 mense wat vorentoe wil kom en net sê waar ek was en waar my lewe nou is? Is daar so 4 ouens? Dankie Bev. Daar agter is nog 'n jong man. OK, kom 4 uit hierdie kant uit. Sommige hier kom nog 'n man hier, so kom staan vir my net hier so voor en kyk julle na die gehoor toe. Ek gaan sommer hier op, kom staan net eers vir my hier voor. Ek wil nie die hele gehoor trek want almal van julle het 'n getuienis. Lyk dit vir my. Dankie Philip. Geem sommer vir hierdie jong man hier voor. Sê jou naam en dan sê jy wat, waar jy was en waar jy jou verlede was en waar jy nou is. Môre almal. My naam is JP. Ek is vanoggend die eerste keer hierso in julle midde. Ek het 'n paar jaar terug het ek baie hard gestruikel met alkohol. Die Here het my gered. Ek is vandag alkoholvry. Prys die Here. Baie dankie JC. Môre almal. Ek is Amanda van der Westhuizen en ek het 'n sister by die huis wat sy kan nie haar mind opmaak waar sy wil bly nie. En ek het nou vir 'n ruk het ek terug vir die pastoor ook hier voor met 'n uitnodiging gesê dit voel my of my pad so loop. Nou begin hy reguit loop en ek het die Here aangeneem. Ek glo dit en hy kind het teruggekom. En sy is besig, sy het 'n kopprobleem om dit so te stel. Ek is nie lelik nie, maar en ek glo die Here gaan haar gesond maak. Ja, prys die Here. Loof die Here. Kom ons gee vir haar 'n hartlike hande klap. Dankie Bev. Hallo julle, my naam is Bev. So paar jaar terug het ek so slegte depressie gehad dat ek nie eers uit my bed uit kon klim nie. Ek kon nie eers myself aantrek nie en die Here het my daar gaan uit. Ja, prys die Here man. Baie dankie Richard. Môre almal, my naam is Richard Strydom. Ek was van die ouderdom van 18 af was ek pornografie, dwelm en alkohol verslaaf. Ek het 2022 het ek 'n groot dip gevat. Ek het alles verloor. Vriende, familie en ek het net eendag het ek kontak is. Ons het saam dwelm gespreek. Toe sê hy vir my ek moet deurkom daarna die ander dorp in Verlier. Ek was aan in Frankfurt. En ek het gegaan. Hy het kontak gemaak met sy pastoor en die pastoor het my opgetel en toe vra hy vir my baana soeke. Toe sê ek soek 'n nuwe lewe. En in 'n oogwink het die Here my lewe verander van bad na wat ek vandag is.
En ek wil net vir die Here sê dankie. Ja, prys die Here. Dis net jy moet in die Here kan glo en vertrou. Onverwaarlik, hy wil. Ja, prys die Here. Baie dankie, Martin. Môre mense, ek is Martin. Ek het nie ander goed uit wy nie, maar ek wil net môre vir julle sê God is waarlik. Ek kan dit betuig, ek kan dit bevestig. 2013 is ek met kanker gebees hier. Ek was nou die 8e van die 7e maand weer in 'n scan gewees. Twee keer die professor het my gesê, "Wil my opereer?" Maar toe die scan sien, toe sê vir my, "Wat het ek gebruik?" Ek het 'n gewas in my gehad en my brein 2.7 is weg. Ja, prys die Here, man. Ja, loof die Here. Die professor het my gevra, "Wat het jy gebruik?" Ek sê, "Ek het niks gebruik." Hy sê, "Jy moes." Ek staan om in sy oor en kyk, ek sê vir hom, "Kyk in my oor." Ek sê, die Heere het my gezond gemaakt, nie jy, die Heere het die mafie gegeen om te kyk wat aangaan, maar die Heere het my gezond gemaakt, dit is my medicijn, dit is my pa wat ek gedink het, en ek kan net vandag sê, die Heere, baie jonkie, hy is wonderlik. Ja, loof die Heere, prys hy wonderlik. Die Heere is die leef, man. Baie dankie, Mark. Kom, ons staan allemaal, sluit ons af. Jy kan geluk ervaar. Nommer 1, dis 'n keuse. Nommer 2, jy moet breek met vleeslike dinge. Nommer 3, jy moet God jou alles maak. Eenvoudige boodskap. 3 dinge wat jy vandag moet onthou. En dan sal die Here sy kant bring. Want God is nie die aannemer van 'n persoon nie. As God dit vir my kon doen, kan God dit verseker vir elkeen van julle doen. Maar ek en jy moet dit glo. Ons moet dit toepas. Hierdie beginsel in my lewe vat, en as jy nog nie die Here aangeneem het, en weet waarvan ek praat nie, moet jy dringend met ons kontak maak. Ons het van volgende maand af, die eerste week en volgende maand, het ons weer een nuwe lidmaatskap seminar, of groeisaam seminar, waar ons jou deur die eerste 4 stappe van jou geestelike lewe wil neem. As jy nie weet hoe om daai trees te gee, en die eerste 4 tree te gee nie, ons wil jou daarin begelei. Ons wil jou in 1 les leer, dus elke sondagochtend 4 weke achter mekaar, 'n uur en 'n kwart voor die diens begin, so jy hoef nie eens extra terrein nie. En ons gaan vir jou wys, wat moet jy doen, om uit te kom? Wil jy nie jou hande opsteek, dat jy die groot God doen nie? Wil jy daar waar jy is, vir hom sê dankie, vir alles wat hy vir jou doen nie? Vader, ek kan nie afsluit vandag, om vir jy te vra nie. Ek kan net vandag afsluit en sê dankie, dankie vir alles, Here, wat U vir my en my lewe gedoen het, vir my en my gesin, vir my en my kinders, vir my en my vrou. Dankie, Hemelse Vader, vir die pad wat U met my geloop het. Dankie, Here, dat U my verhoog het. Dankie, dat U my pad op 'n reguit pad gesit het. Dat U my elke dag vorentoe laat gaan. Dat U, Here, my help om voorspoedig te wees. En dat U ook vir my, Here, diep innerlike geluk gegee het. Here, dit wil ek bid vanmôre vir elkeen wie se hande op is, om te sê, Here, ek verlang hierdie geluk, maar ek verstaan vanmôre, Here, dat ek moet die man wees wat nie stilstaan nie, wat die keuse maak om nie te gaan stilstaan by die vleeslike dinge van hierdie lewe nie. Here, so baie keer het die prediking oor die kansels afgegaan, dit en dit en dit en dit is sonde. Here, sonde is eintlik omdat ek God se wil in my lewe nie toelaat nie. En daar is verskillende vrugte van die sonde. Ja, dit sien ons elke dag, Here, maar die groot sonde van alles is omdat ek God verwerp, omdat ek nie in hom wil glo en sy verlossingsplan vir my lewe wil aanneem nie. En dan volg al hierdie ander negatiewe vrugte, Here. Maar Here, hier staan vanmôre 'n klomp mense op hulle voete wat sê, Here, dankie vir alles wat U vir my gedoen het. En ons kan getuig van waar ons was en waar ons nou is, Here, en dat U teenwoordigheid in ons lewe het 'n groot verskil gemaak.
Wil U nie hulle wat vanmôre nog twyfel en nie weet, Here, hoe om daar uit te kom, wil U nie in hulle gees werk dat hulle met die kantoor sal kontak maak, dat een van ons hulle kan begelei en met hulle pad kan begin loop rondom hierdie aangeleentheid om te groei in Christus nie, Here. Dankie Jesus dat U 'n behaag het in U kinders. Want elkeen wat U aangeneem het, aan hulle het U mag gegee om kind van God te word. Aan hulle wat nie deur die wil van 'n mens, nie deur die wil van die vlees gebore is nie, maar uit God gebore is. Ons is kinders van die Here omdat ons U kindskap ontvang het en ons dank U daarvoor, Here, dat U ons Vader is. Ek wil bid dat U elkeen sal verdaag met hierdie gedagte vir die res van hierdie week, Here, dat ons kan vanmôre ware seën en ware geluk ervaar omdat ons die Here dien. Sal U dan so, Here, net die naprediker wees van hierdie woord, is my gebed in Jesus se naam en die volk van die Here sê amen. Gaan in sy vrede en sy liefde, die Here seën vir julle.